Hartlike goeiemôre, dit is Maandagoggend, dit is die 3de November, die jaar 2025. Hierdie jaar is so te sê amper klaar verby, finiet. Ons is op die afdraande nou, nê, so ons moet nou net brieke aanslaan, anders dan slaan ons hier sommer klaar hier in die middel van volgende jaar in. Nee, is dan nie so erg nie. Maar nietemin, my naam is Danie Gerber en weet, dit is vir my weer 'n eer en 'n voorreg om saam jou te kan kuier rondom God se woord, en vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor vra net wat jy wil hê. Ja, dit is 'n baie gevaarlike stelling daai, as jy vir iemand moet sê, vra my net wat jy wil hê en ek gaan vir jou gee. En want baie mense gaan vra vir baie geld. Kyk, want money makes the world go around, nee, met geld kan ons baie goeders doen. En dit is wat mense graag wil hê, is net bietjie geld. Ek wil net bietjie rykdom hê. Ek soek net bietjie meer aansien in die wêreld. Ek wil net bietjie 'n beter posisie hê waar ek nou is. Ek wil net graag 'n werk hê, want party mense het nie eens 'n werk nie. So vra net wat jy wil. En die Here sê in sy woord, vra my net wat jy wil en ek sal vir jou gee. Nee, maar dan partykeer dan vra ons, maar ons het gevra en ons ontvang nie. En hier is 'n man wat voor God staan, wat die Here aansien het, voor as ek dit so kan stel. En die Here kom by hom en hy sê vir hom, vra net wat jy wil. En hierdie ou het 'n geleentheid. Ek meen, moenie by so geleentheid by my laat verbygaan nie. Vra my net wat jy wil en ek gaan vir jou vra. Gaan geld, beterskap, weet, 'n beter huwelik as 'n ou nie 'n beter huwelik het nie, 'n beter lewensmaat, of jy vra vir gesondheid, want baie mense is ontsteld, geestelik, liggaamlik, en dan sal net vra vir gesondheid, om net te kan gesond wees. As ek geweet het ek gaan so siek wees, dan het ek eerder net gevra vir gesondheid en nie vir 'n nuwe kar en nie vir 'n nuwe huis en goeders nie. Maar jy weet al hierdie goeders, maar hoor hierdie man van God. En dit is daar in 1 Kronieke 1. Hy sê hier so is 2 Kronieke, sorry, 2 Kronieke 1 verse 7. Hy sê in dieselfde nag het God aan Salomo verskyn en aan hom gesê, begeer wat ek jou moet gee. Wow. Staan net stil en dink vir 'n oomblik, as die Here kom by jou en hy gaan vir jou sê, begeer wat jou hart wil hê en ek gaan dit vir jou gee. Wat sal ek en jy vir die Here vra? En hoor wat sê Salomo hierso in verse 10. Hy sê, gee my nou wysheid en kennis, dat ek voor hierdie volk kan uit en ingaan, want wie kan hierdie groot volk van u regeer? En toe sê God aan Salomo, omdat dit jou in jou hart gewees het en jy nie rykdom en skatte en eer en die lewe van jou haters of selfs 'n lang lewe begeer het nie, maar wysheid en kennis vir jou begeer het, om my volk, waaroor ek jou koning gemaak het, te kan regeer. Daarom word die wysheid en die kennis aan jou gegee. Wow, en om net te dink, as ons 'n geleentheid kry en God ons gaan vra, wat wil jy hê? Sê net vir my en ek gaan vir jou gee. Laat ons sal vra, Here, vir wysheid en kennis. Want ek dink as ons wysheid en kennis het, sal al hierdie goed bymekaar val. Want God se woord sê vir ons in Matteus 6:33, nee, soek die koninkryk van God, soek sy geregtigheid, soek sy wysheid, soek sy insig, soek sy kennis. Hy sê en al hierdie goeders gaan vir jou bygevoeg word. Omdat jy nie gevra het na rykdom en beter lewe en meer geld en goeders nie, het die Here vir Salomo opgelig en hy het vir hom die wysheid gegee. En die woord sê hierso, niemand voor hom en niemand na hom het daai wysheid gekry nie. So wil jy nie die Here vra dat ons net 'n gedeelte van Salomo se wysheid, net 'n gedeelte van sy kennis wat hy gehad het, wat God hom gegee het, vir ons ook kan gee nie. En dis ons gebed vandag, dat die Here vir ons wysheid en kennis sal gee hoe om met medeboeties en sissies te werk en 'n wag voor ons mond te sit, want partykeer is die wysheid nie hier nie. So kom ons vra die Here om vir wysheid en kennis, sodat ons sy gesalfdes, sy geliefdes met eerbied en respek sal behandel. Amen. Kom ons bid saam. Halleluja, Abba Vader, Here, baie, baie dankie vir hierdie nuwe dag. Here, dankie dat ons op hierdie stadium van ons lewe kan vra, Here, lei ons. Here, en as U by ons moet stil staan vandag en vra, wat wil jy hê moet ek jou gee? Here, laat ons sal vra vir wysheid en insig. Ja, ons sal al hierdie huisgoedjies ook wil hê in die lewe, maar Here, ons soek wysheid, ons soek kennis, Here, hoe om U geliefdes te hanteer, U kinders, Here, wat saam ook op hierdie aarde is, want U het ons almal gemaak. Here, dat ons wysheid en insig sal gebruik om met medeboeties en sissies te werk. Lei ons, leer ons, is ons gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit vandag, gaan leef kennis en wysheid uit. En as jy sukkel daarmee, vra die Here, hy gee dit. Julle moet 'n geseënde Maandag hê. God bless.